verwelkom van Pretoria af. Daar agter, Kobus van Rensburg. Hi. So ek het onlangs gelees dat as jy koud slaap, het dit baie gesondheidsvoordele. En ek doen dit nou al vir 'n maand. En ek moet sê, hulle like dit nie op die bus nie. Ek het onlangs drugs in 'n huisbak gedoen. Dit was lekker op soveel vlakke. So hierdie klein kannibaal het laat gekom vir ete. Toe vra hy vir sy ma, is daar nog oor? Was toe nie, so te gee hulle vir my koue skouer. Dinge het toe hand uitgeruk. So wat het 'n dronk ou en my matriek sertifikaat in gemeen? 8 doppe. So, nou die dag sien ek hierdie eend wat na hierdie pou toe stap. En die eend vra toe vir die pou, hoekom hierdie hoender oor die pad geloop? En toe sê die pou, "Ma!" Dan is 'n pou. So gister bel my meisie my en sy begin praat oor hoe ek die een is vir wie sy nog altyd voor gewag het. Net omdat ek haar by die lughawe vergeet het. Maar my meisie wil hê ek moet meer vir haar oopmaak, want sy is moeg daarvoor om buite te slaap. En ek het onlangs opgebreek met my meisie van Zimbabwe, maar dis okay, sy weet om oor goed te kom. Die joke was borderline offensive. So hulle sê dat as jy 'n rowwe grapie wil doen, moet jy eers die gehoor aan jou kant kry. So 'n bietjie raad vir die ouens. As jy meisie vir jou sê dat jy 'n groot voel het, dan trek sy net jou been. So ek het hierna toe gery en soos wat ek hierna toe gery het, het ek 'n kappel gesien wat mekaar in 'n bos gevry het. Ek wou sê daar was 'n slang in die gras. En toe sien ek 'n ou wat bloed hoes en ek dink by myself, by die hart van vol is, loop die mond van oor. Ek kan hierdie grappe maar doen, julle het my rug. Nee. So ek onthou in die laerskool het ek altyd gemmerkoekies geëet. Nou verkies ek brunet. Sien ek het net omdraai. Nee, ek moes dit net sê. Dit was op die punt van my tong. My naam is Kobus van Rensburg en dankie vir jou tyd.